Jou daaglikse CLF inspirasie. Vertrou op die Here. Vertrou liewer op die Here en doen wat goed is. Woon en werk rustig voort. Psalm 37 vers 3. In ons daaglikse lewe is daar so baie bekommernisse en dinge wat ons benoud maak. Ons moet soggens vroeg opstaan, hard werk deur die dag, sorg dat daar kos en klere vir ons gesin is en ook nog sorg vir 'n blyplek. Elke dag is dit maar net 'n gesoog om kop bo water te hou. Nou is daar ook mense wat goddeloos en skelm is, skurke, met wie dit goed gaan. Dit lyk of dit met hulle baie beter gaan as met die kinders van die Here. Dit ontstel ons en maak ons kwaad. Psalm 37 leer ons om ons nie oor die skelms en skurke en oor hulle voorspoed te ontstel nie. Die Here sal self met hulle afreken. Ons moet liewer ons lewe aan die Here toevertrou. Hy sal sorg en vreugde gee. Hy sal dat regverdigheid geskied, ook aan ons. Die Here sorg vir die opregtes. Ons kan maar in stilte op die Here vertrou. Kom ons bid saam. Dierbare Here, dankie dat U daar is vir my om te sorg. Help my om altyd op U te vertrou. Amen.